Hartlik goeiemôre aan diegene wat ons nog nie gegroet het vanoggend nie. Ons is bly om julle te sien, Emily en jou ma. En ja, ons is 'n baie groot groep vanoggend. Ons is dankbaar dat daar Jan daarom ook hier so by ons is. Ons wil hom amper verwelkom. So lank het ons hom laas sien. Ons maak 'n grap oor daar Jan. Ons weet jy is besig en dit was vakansietyd. Lyk my almal is op vakansie. Behalwe ons hardwerkendes wat agtergebly het. Emilie, ek weet, jy is ook op vakansie, want jy is 'n onderwyseres. Julle het baie vakansie, en dan staan die land stil. Dan gebeur daar niks. Kom, ons sluit ons oë om te begin. Liefdevolle Heer en Hemelse Vader, o Heer, ons wil vir jy baie dankie sê vir hierdie Sabbatmôre. O Heer, ons wil vir jy baie dankie sê dat jy altyd daar is vir ons. Maar Heere, bo alles, baie dankie vanmôre vir hierdie weekse sabbatskool les. O Heere, ons weet ons is in die tyd van die einde en ons dankie ook vir 'n boodskap hierdie week waar jy vir ons meer uitlig deur middel van die Heilige Gees wat gelei het die aarde se eind gebeure en ons vra Heere dat jy ons lippe sal aanraak. Ons vra jy dat jy ons verstand sal verhelder, sodat ons sal hoor en sal verstaan wat jy vir ons in hierdie week se les vir ons wil sê. En wil jy ook deur middel van hierdie les met ons praat, sodat ons sal gereed wees, wanneer jy gaan kom op die wolke. Amen. Broers en susters, soos jy self seker weet, ons is nou nie 'n groot groep nie, ons nou maar nog steeds uit as jy een opinie wil lig, of as jy dalk wil saamgesels, die microfoon is daar agter, en Greg, en hardloop somme vinnig, en maar ons is nou nie so baie nie, maar ons is welkom, steek maar net die hand op, en dan deel jy saam met ons, partykeer hardloop, ek is geneig om baie vinnig te hardloop, en oor dinge partykeer te spring, omrede, die tydsduur is altyd vir my so kort, ek weet nie of ek stadiger werk, hoe bykie ouwer ek word of nie, maar die tyd is net altyd vir my baie kort, maar kom ons kyk, waarna gaan ons kyk vir die week, waarna sou ons kyk of het ons gekyk, as ons kyk na waarom is 'n begrip van die eindtyd gebeure so belangrik gedurende die komende krisis, hoe beveilig die skrif ons teen misleiding. Broer en sister, ons moet hierdie vraagies baie diep inneem en ons moet hierdie weekse les is, almal is belangrik, maar is baie belangrik om baie ernstig met hierdie les ook bemoediging te vind, is wat vir my ook belangrik is. E.G. White se aanhaling in die Vrydagse gedeelte wat vra dit vir ons, watter keuses maak jy vandag, wat tot gevolg kan hê dat jy een van daardie voorgee adventiste in die toekoms gaan wees, want dit gaan ons kry binnenkort. Ons sien allerhande dinge wat gebeur in oorsee. Ek word skoon koud as ek toevallig hier op 'n YouTube ding afkom, Greg, ek word skoon angsbevange om te sien wat al reeds plaasvind. Onthou, ons is altyd 'n klompie jare agter die wêreld daar buitekant. Daar gebeur al baie vreemde goed. En dan natuurlik, hoe verander die tweede engelse boodskap tydens die leide groep? En watter persoonlike voorbereiding kan ons maak om die laat reën te ontvang, om God se werk op aarde klaar te maak? My broer en suster, is jy bekommerd? In die tyd waar ons is en waar ons in heen gaan? Ekskuus, leraar Jan? Absoluut. Nou, leraar Jan sê, hy is bekommerd, maar nou kom sommer dadelijk net vraag, maar hoekom is hy bekommerd? As ek 'n selfsugtige benadering sal hê, dan sal ek sê, ek hoop die Here kom baie gou, in die volgende paar weke of maande, maar dit is absoluut selfsugtig vir myself, omdat ek moeg is vir hierdie wêreld. Maar as ek om my kyk, as ek in die distrik kyk, as ek na die mense om my kyk, die pyn, smart en lyding wat in hulle lewens aangaan, en mense wat nog nie hulle besluite gemaak het om die Here te volg nie, om hulle lewens aan hom toe te wy nie. Absoluut. Dan vra ek eerder die Here, Here gee my eerder nog 30 jaar om nog te kan werk. Dit is
wanneer ek kyk na Christene, Adventiste Christene, kerklidmate, die uitdagings wat in hulle lewens is en as ons in daardie mylpaal van die eindtyd is, soos wat ons nou in die les gaan studeer, is ek besonders bekommerd vir hierdie distrik. Baie dankie, Dr. Jan. Ek, jy kan dit uit verskeie hoek sien. Het is daarom, as ons nou miskien een baie groot groep vandag was, sal ons bykie meer verskillende antwoorde gekry. Uit Dr. Jan se raamwerk staan met geldmal saam. Ons sit tyk hier ook met klein kinderkies, ons sit met families, en wat ons weet, dat nog nie gereed is of iets van die aard nie. Maar wat jou eie lewe aanbetref, en jou lewe reg is, sê die woord ook vir ons, dat ons nie hoef bekommer aan te wees, nie, omrede ons verseel gaan word. Maar, dan is dit so ook, dat die evangelie moet nog uitgedra word. Daar is baie mense wat ons graag wil hee, moet hier die boodskap ontvang, of wat ons weet is nie gereed nie, vir die komst van die Here nie. En dan is ons ook maar bekommerd oor hulle, ja, wat aansluit by meneer Arjan. Goed, maar, die les, wys ons uit, en ons kyk na die doel van Christus se lewe. Die doel van hierdie week se les, dis waarom ons dan ook maar moet berusting kry en geruststelling moet kry, dat ons nie hoef bang of bekommer aan te wees nie, maar ons gaan nou weer daarby kom. Ons geheetekst, Spreuke 23 vers 23 sê, koop waarheid en verkoop dit nie. Ook wysheid en tug en verstand. Die les op Sabbatse gedeelte spel vir ons so 'n bietjie van 'n scenariootjie uit en ek wil hê ons moet onsself maar inleef daarin. Meeste van ons hier het nou al kindertjies en is bekommerd oor ons kinders en kleinkindertjies. Die verhaal het vertel vir ons hierso dat 'n tienerdogter was besig om huis toe te bestuur en die mamie sit nou by die huis, né? Kleef jouself daarin. Die tienerdogter kom van universiteit af, les praat van die college, seker nou maar waar die Amerikaans inkom, terwyl sy vir haar wag om te kom arriveer, duik daar nou 'n groot storm op. En hierdie groot storm is wind en is bome wat omval, 'n geweldige groot storm. Jy kan jy indink, ons het dan hierdie jaar storms gehad, is dit nie? Kyk vooral in die Kaapse wêreld, vreselike storms, huise en plekke is verwoes. En hier weet ons dat die dogter wat nou van die universiteit af moet terugkom, gaat nou die pad moet ry huis toe. En dit is die storms. En dis wat vir ons uitgelig gaan word. Die storms op my en jou paaie. En hier kry die mamie, wat sy van die bure, 'n boodskap kry, en sy sê in die boodskap bly, daar is 'n ander pad. Wat mens moet daar afdraai en hier bykie verleng en daar bykie om, is een ompad wat verduidelik word om dan by die huis uit te kom. En onmiddellik het mamie uiteindelik vir die dogter in die hande gekry wat nog op pad is en gesê het, hoorie, die storms is so sleg hier op die pad, jy moet hier afdraai, daar afdraai en jy moet met hierdie ompad kom, dan gaan jy veilig by die huis aankom. En so gedoen het die dogter veilig by die huis aangekom. En dit is precies wat die les vir ons mee geruststel. Dit is wat die Here vir my en vir jou doen. Somtijds lyk die pad baie sleg. En dit wat nog gaan gebeur, die storms is erg, die uitdagings is groot. Ek laat my nie vertel, is niemand van ons hierso wat vanmôre wat nie uitdagings het nie, al is ons net min. Elkeen van ons het verskillende type van uitdagings. En ek sit met byvoorbeeld my boetie, hy is 10 jaar jonger as ek, hy die hoofplaas geërf, alles die groot plaas, ek was die groot boer, maar hy was die jong boer, en nou, hy was 30 jaar saam my papie, en hy twee seuns, hulle is nie eens lang terug, hulle is so 4 jaar terug of so getrouwd, een is Armand en een is Dirk, hulle is so 35, 33 en 35, maar die twee manne is ook op die plaas, saam met Gerard hulle en sy vroukie, hulle het nie kinders nie, en hulle het die besluite gemaak, op grond van, wie hulle wat, jy weet vir die kind die waarskuwing van, om een kind in die tyd, die moeilike tye, op te bring, jy ken die gedeeltes, so het ons allemaal maar keuses, maar, die les wys vir ons uit, hy sê vir ons,
het nou hierdie boodskapie gehoor van die mamie wat die dogter gewaarsku het en met 'n ompad, so sal die Here vir my en vir jou ook lei. Die doel van Christus, my broer en suster se lewe, sy dood, sy opstanding en sy bediening in die hemels heiligdom is om te verseker dat ons, ek en jy, veilig by die huis sal aankom, veilig die Here tegemoet sal gaan. Daarom is ons geloof en ons loyaliteit wat ons nog by weer gaan uitkom na die Rayan so belangrik. Ek dink nie ons besef altyd, terwyl ons hier in Suid-Afrika is, die Rayan, jy het baie meer betrokke met die wêreldkonferensie en die wêreld daar buite. Ek hou van 'n bietjie nuus nog hier en daar. Ek wil nie hê dit moet my plat trek nie, maar net om my idee te hê wat aangaan in die wêreld. Jy weet meer as ons ander hier wat in die wêreldkonferensie aangaan. Maar dit gaan erg in Amerika, ne? Met ons kerk. Is ek reg? Met ons kerk. Ons praat nie van die wêreld daar buite nie, met die sewende dag Adventiste kerk. Wat jy boodskappe sien, wat hulle demone, wat hulle karismatiese orkest in die kerk het. Ek en jy weet dit nie, as ons dit nie raak loop toevallig, soos ek het raak geloop het al nie. En ek gaan soek ek het nie. Broer en sister, maar daar gelaat, die profetiese boodskappe van Daniël en Openbarings is goddelike instruksies, vooral vir sy eindtydvolk, om ons deur die lewensstorms, waarin ons dalk al reeds is, en nog gaan bereik, te help, sodat ons enig die warm omhelsing van ons liefdevolle God in die hemelse heiland sal kan voel. My broer en sister, die doel van hierdie week se les is om te onthul wat die profetiese woord oor die eindtyd gebeure sê en om opnuut Christus se krag te ontdek om ons deur die aarde se laaste stryd te neem en ons veilig dan by ons tuiste te laat aankom. Ons pad is nie meer ver nie, ons einddoel is naby. Die koms van die Here is nader as ooit. My broer en suster, ons gaan so 'n bietjie aan na Sondag se gedeelte toe. Ons kom by loyaliteit uit teenoor God en sy woord. Spreuke 23 vers 23, ek gaan nie al die tekste naslaan nie. Weens maar die tyd, maar u is welkom daar agter. Daarso by Loot en Jacqueline as jy wil. Julle besig hou om gou die tekste na te slaan, is julle welkom hulle op te gooi. Goed, kom ons gaan net gou 'n bietjie hiernatoe spreke. 23 vers 23 is ons geheue teks gewees. Koop waarheid en verkoop dit nie. Ook wysheid en tug en verstand. Broer en suster, ons kan daar ook Johannes 8 vers 32, Johannes 17 vers 17, en dan vra dit vir ons hier, watter deurlopende beginsel word in hierdie verse vasgevang, en net om dan nou vinnig, nou nie al die tekste te mis nie, kom ons kyk gauw na Johannes 8, jy kan hulle maar so allemaal naslaan, Johannes 8 vers 32, en 32 vers 32 sê vir ons, en julle sal die waarheid ken, en die waarheid sal julle vry maak. Tekstverse wat julle allemaal ken. En dan Johannes 17, vers 17. Johannes 17, vers 17, het sê vir ons, Heilig hulle in u waarheid, u woord is die waarheid. En dan vra dit die waterdeurlopende beginsel, en ons kom by waarheid. Dwars deur die eeuwe was die groot stryd, een stryd tussen waarheid en dwaalleer. Satan is 'n leenaar en die vader van alle leens, Johannes 8 vers 44. Jesus is die outeur van alle waarheid. Hy het verklaar, ek is die weg en die waarheid en die lewe, sê Johannes 14 vers 6 vir ons. Hy het verklaar, ek is die weg en die waarheid en die lewe. My broer en suster, die waarheid wat ons vry maak van Satan se misleidings, word in God se woord gevind en vasgevang. Die waarheid wat ons vry maak van Satan se misleidings,
Die Bybel ontmasker Satan se strategie en openbaar God se planne. Die skrif is 'n lamp vir my voet, sê Psalm 119 vanaf vers 105. Die psalmis verklaar die opening van u woord gee lig, sê hy. Dit maak die eenvoudiges verstandig, Psalm 119 vers 130. Hy voeg dan ook by, die hele inhoud van u woord is waarheid, Psalm 119 vers 160. Die hele inhoud van u woord is waarheid. My broer en suster, dis so belangrik om loyaal aan Jesus te bly. Om loyaal aan jou woord, die woord van God, hierdie waarheid te bly. Leraar Jan. Ja, dankie oom Dirk. Die laaste tyd hoor ek baie mense lê baie klem op die werking van die Heilige Gees en die leiding van die Heilige Gees in ons alledaagse lewens. En dis absoluut belangrik. Dis absoluut belangrik dat ons die Heilige Gees nooi om ons te louter, om ons in hierdie heiligmakingsproses te lei, om die beeld van God te herskape. Maar daar is een ding wat ons baie deeglik moet besef, is dat die Heilige Gees se werking in ons lewens elke liewe dag, is dieselfde Heilige Gees wat saam met Petrus en Jakobus en Paulus hulle gewandel het, wat hulle geïnspireer het, wat hulle gelei het, wat vir Abraham gelei het. En dieselfde Heilige Gees lei ons in dieselfde waarheid wat ons hiervan lees, in die woord. Ja, absoluut. So, wanneer dit sou gebeur, dat die Gees ons lei in 'n waarheid wat nie heeltemal in lyn is met die woord van God nie, korrek, dan moet ons begin afvra, watter gees lei my? Yes. Is ek besig om deur 'n dwaalgees gelei te word, omdat ek nie gelei word in die waarheid van die woord, soos wat ons dit nou in Johannes gelees het nie? Ja. En verder moet ons die woord van God ken om dit te kan identifiseer. So ons moet die woord van God lees, ons moet hom studeer, ons moet hom by die hart ken, sodat wanneer die Heilige Gees ons lei in die woord, dan het ons daardie versekering om te weet, hierdie is die ware Gees wat ons lei. So dit is die een gedeelte waar ons moontlik kan val. Die ander gedeelte waar ons moontlik kan val, is om nie te luister nie. Is om miskien die woord te lees, die woord te studeer, maar nie deur die Gees gelei te word nie. Correct. Om nie die Gees toe te laat om ons elke dag te lei nie. En dit beteken ons laat ons eie gees ons toe om ons te lei. Ons laat ons eie kennis toe om ons te lei. En ek dink dit is nog meer problematies. Wel, kan nie sê dit is meer problematies nie. Ek dink die een is net so erg as die ander. Maar beide gevalle moet ons die woord van God ken. Ons moet die woord van God ken en studeer. En dit is hoekom die geheueteks vir ons so belangrik is. Wat vir ons sê, koop waarheid en verkoop dit. Koop dit nie. En dit laat my dink, as ons waarheid koop, dan enige kooptransaksie is 'n ruiltransaksie. Dit beteken dit kos ons iets. Ons moet iets gee. Maar as ons dit gaan verkoop, dan is daar weer eens 'n ruiltransaksie. Absoluut. Dan gaan ons weer eens iets gee. En in die verkooptransaksie is die waarheid wat ons verkoop. Is wat ons die waarheid wat ons gee. Absoluut. En ook die wysheid en die tug. Verseker. So as ons die waarheid en die tug koop, ekskuus, en die verstand, die waarheid, tug en verstand koop, dan beteken dit kos ons iets. Ja. Wat ons gee om dit te verkry. Korrek. Maar as ons dit gaan verkoop, dan beteken dit ons verloor dit. En daai verkoopproses is waarna ek nou verwys het, is dat ons word of deur 'n vals gees gelei, ja, of ons word glad nie deur die Gees gelei nie, en dit beteken ons is glad nie gehoorsaam aan die woord van God nie. Dis korrek. Dit wat die woord vir ons sê, doen ons nie. Ja. Ons is nie getrou daarin nie. En dit is problematies. Baie dankie, Leon. Dit is absoluut waar wat jy daar sê, en dit is so dat daarom is dit so belangrik dat ons kennis, dat ons die kennis in ons woord, dat ons dit sal, dat die kennis sal toeneem. En naarmate ons die woord in elk geval bestudeer en tyd met die woord spandeer, neem die kennis toe en sal die Heilige Gees ons lei. En dit is hoekom dit so belangrik is dat dit uitdruklik vir ons sê ook, in die les vir ons sê, dat die waarheid is die woord, en die hele woord
sal in dat. As ons dit ken, terwyl die leen en die waarheid so na mekaar gaan wees, nou kan ons miskien dalk in 'n mate onderskei, maar dit gaan so erg raak, dat ons dit nie, selfs ons, dalk mislei mag word. En as ons die woord en die kennis het, dan sal dit nie kan gebeur nie. Daarom is dit so belangrik. Dankie, Here Jan. Goed, kom ons kyk, hulle sê, is onderskeiding van die waarheid en die dwaalleer, die profesie van God se woord verlig die pad, die volk van God word na die skrifte verwys as hulle bron van veiligheid teen die invloed van die valse leraars en die verleidelike krag van die geeste en die duisternis. Satan gebruik die planne om mense te belet om, luister mooi, om 'n kennis van die Bybel te verkry, want die duidelike verklarings van die Bybel openbaar die duivel se bedrog. Die Bybel verklaar die duivel se bedrog. Dis hoekom hy, as hy ons sal wil weerhou om Bybelstudies te doen of om kerk toe te wil gaan of om watter vorm ook al die Bybel te bestudeer, hy sal ons op welke maniere en dis hier waar hy ook spesifiek weet, ek skryf het toe, hy weet hoe om tyd te gebruik. Tyd is een van die grootste faktore wat jou duivel gebruik. Hoe baie van ons is so besig, dan sê ons het nie tyd nie, of ons oortuig onsself, ons het nie tyd nie. Die laaste groot bedrog sal ons eerlang sien, die Antichrist sal sy wonderwerke voor ons oë verrig. So baie sal die vervalsing na die egte laat lyk, dat dit onmoontlik sal wees om die verskil te sien, behalwe met behulp van die Heilige Skrif. Dis so belangrik, daarom is ons loyaliteit aan ons God, ons Skepper en ons en die Woord, is so belangrik. Alleen diegene wat hulle verstand versterk het met die Bybelse waarhede, sal staande bly in die groot stryd. Ja, Jan, daar kom jou kennis deur, daar kom jou, dis duidelik, het word uitgespel. Elke siel sal voor die vraag te staan kom, sal ek God gehoorsaam, liewer as die mens. Die beslissende uur het reeds aangebreek. Staan ons voete op die rots van God se onveranderlike woord? Is die vraag wat ek en jy maar seker maar vir onsself maar moet afvra. Of staan ek so nog so bietjie met die halwe voet hier in hierdie wêreldse dinge wat vir my sien Lera Jan smaal baie breed, maar dit is waar. Ons kan maar sê wat ons wil. Die uitdagings van die ou wêreld en die aanloklikheid van die ou wêreld, hoe jy dit ook al wil noem en sien, die aanslag is daar, my broer en suster. Ek en jy moet dit nie onderskat nie. Is nie om jou bang te maak nie, of vir my bang te maak nie, dis 'n werklikheid. Is ons gereed om onwrikbaar te staan in die verdediging van God se gebooie en die geloof van Jesus? As jy vanmôre daai vraagie vir jouself moet afvra. Bedink die vraag in hierdie aanhaling, sê die les vir ons hieronder, wat sal ons in staat stel om in die finale krisis vast te staan. Maandagse gedeelte praat van die verseel. Verseel vir die hemel of verseeling of die verseeling op die voorkop. Ek glo almal is heeltemal vertroud met dit. In die komende krisis oor aanbidding sal God se getroue volk nie voor wêreldse druk swyg nie. Openbaring 14 vers 12. Hulle sal deur die Heilige Gees verseël wees, Efesiërs 4 vers 30, en nie gedwing kan word om toe te gee nie. In antieke tye het seels die egtheid van amptelike dokumente gewaarmerk. Ek sien soos wat die tyd nou vinnig loop, u is bewus van 'n seël, wat dit werklik beteken in die erns van die seël, en dan sal ons nou gou na die seel, wat belangrik sien, wat hoe die seel, die sabbatsgebod is, net weer die ou ding van die seel, kom ons gebruik sommer, is party van ons hierso het contracte wat van onthou van jare wat opgetrek word, dan is daar so
goue seël met 'n stempel op, maar dan is daar drie betekenisse wat baie belangrik is, dis die naam, dis 'n kwalifikasie daaraan verbonde, en dis die gebied, hulle het in die een gedeelte van die aanbieding het hulle hierdie van Spanje, die Eromint, die naam, en dan wil vergelyk ons dit met die Sabbatsgebod byvoorbeeld, ek spring so 'n bietjie vooruit, want hulle sê hier is die drie elemente van die geloofwaardige seël, die naam, aan wie die seël behoort, by ons is, in die geval is dat die Here is jou God, dit is nou as ons na die Exodus 20 vers 8 tot 11 lees, is dan, as ons nou vergelyk met hierdie Eromint byvoorbeeld, die Eromint, die naam is die Filippi daarop, die sesde, sy kwalifikasie is die koning, hy is die koning en dan die gebied is Spanje, maar nou die Sabbat, wat Exodus 20 vers 8 tot 11 uitbring, die naam is die Here jou God, dan is dit, sy kwalifikasie is, hy is ons skepper, of sy eiendomsreg, die een wat gemaak het, is die skepper, die een wat hemel en aarde en die see daarin geskep het, so, en dan kom ons by die gebied, dit is die derde punt, die gebied is hemel en aarde en die see en alles daarin, so dit is wat die seël aan betref, soos, maar, verkryk, kom ons geef jou een kansie, ek, toe jy dit nou gesê het, oor die the different characteristics of a seal, suddenly reminded me of email signatures that I see in the corporate world. We don't work so much with seals anymore. It might be a bit unfamiliar to many people, but if you think about people's email signatures, exactly the same thing. Yeah. It'll have your name there, yeah. Your position, I'm the financial manager, of, and then the domain, which company are you working for? So that's something that's probably much more familiar to many of us these days, but it's that same official stamp. It gives you authority when you receive an email and you see those the characteristics in the signature at the bottom. By beslis, ons gaan, as ons gauw vannacht daar weer terug gaan na alom bekend vir my en vir jou, daar by die 10 gebooie, by Genesis, by Exodus 20, by Exodus 20, en ons van vers 8, sê vir ons, gedenk die Sabbatdag, dat jy dit heilig. Ses dae moet jy arbei en al jou werk doen. Maar die sewende dag is die Sabbat van my? Nee, die Here, jou God. Dan mag jy geen werk doen nie. Jy of jou seun of jou dogter, of jou dienskneg, of jou diensmagd, of jou vee, of jou vreemdeling, wat in jou poorte is nie. Ek moes al hierdie so baie verduidelik het, wat reg is. Want een of ander stadium mag die saaikie dalk ontwikkel vir personeel. Want allemaal is altyd bereid om te werk. Ek sal môre kom oopsluit, die kliënt kan ons môre kom sien, môre is saterdag, ter hoeveel oor die jare, my onderneming was 30 jaar uit nou die dag, die Heer het my nog steeds geseen, dan kry ons briefiekies op die venster, op die rijdbrief voor die Heer in die dorp, wat ook al, I was looking for you. Vooral met ons ander aardbewoners, kliënte, en dan is daar boodskap met die telefoonnommer, en dan bel ons maandag terug. Hulle kom sien ons in die week, loyaal, vasstaan. Die uitdagings gaan groot word, vers 11, want in 6 dae het die Here die hemel en die aarde gemaak. In 6 dae, dis waar hy kom as die klassifikasie Greek, as 'n skepper, wat die seël aan betref. Die see en alles wat daar is, en op die sewende dag het hy gerus, daarom het die Here die Sabbatdag, hy het hom nie net gemaak nie, hy is nie net daar nie, hy het nie net gerus nie. Die Here het hom geseën en dit geheilig, en broer en suster, en dis hoekom, die feit dat die Sabbatdag geseën en geheilig is, is so belangrik. Ons kan nie dit, as maar net een rustdag aanskou nie. En ek wil nou nie op die gebied gaan om te sê, hoe heilig hou jy die Sabbatdag nie? Dit is nie vir my nou om daar oor nie. Maar dit is belangrik, leer Jan, om die Sabbatdag heilig te hou, of te probeer. Ja, dankie, oom Dirk, ek wil daarby oom aansluit. Ek denk ook, as ons kyk na die seël van God, wat ons verseël vir die hemel, die Heilige Gees,
is ons altyd geneig om eerder te beweeg na Openbaring toe. Ja. Wat die merk van die dier beskryf as sondaanbidding. En ek dink ons moet onsself die vraag aanvra, wat is meeste relevant vir ons? Die merk van die dier of die siel van God? Ek sal sê dis die siel van God. Absoluut. Maar toch hou ons daarvan om eerder die merk van die dier te verkondig. Dis makkeliker vir ons om vir mense daar buiten te sê, sondaanbidding is die merk van die correct. Dier. Correct. En daarom wil ek net gou vir 'n oomblik bietjie stilstaan hier so by die siel van God. Dit presies wat oom nou na verwys het, ons loyaliteit aan die woord van God, ons gehoorsaamheid aan die woord van God. En ek dink dit is hoekom die les begin het met daai verhaaltjie, of kom ons noem dit die gelykenisie van die dogter wat op pad is van die universiteit af huis toe. Die ouers moes die pad geken het, die ompad geken het. Ompad geken het, ja. Om rigting te kan gee aan die kind. Verder moes die ouers attent gewees het op die weersomstandighede. Hulle moes gekyk het vir die weersomstandighede. En derdens moet die ouers genoeg liefde hê vir daardie kind, om te gee vir die kind, om vir die kind te bel, om vir die kind te sê, my dogter, ek kyk na die tekens en daar is 'n groot storm voor jou. Moenie hierdie pad ry nie. Ry daardie pad. Vertrou my, ek self het al daardie pad gery. Ek self ken daai pad. Dis waar daai geloof inkom. Dis waar hy geloof inkom. En dan moet daardie dogter gehoorsaam wees. Maar daai dogter het die volle reg om nie gehoorsaam te wees. Om haar eie keuse uit te oefen. Om op haar eie insig, haar eie wysheid, haar eie verstand staat te maak. Correct. En te sê, maar ek gaan hierdie storm self tackle. Ek gaan nie loyaliteit en gehoorsaam aan die woord van God wees nie. En ek dink dit is waar daardie paadjie, wat sy eens op 'n tyd, daar kom ons sê nou maar hipoteties, sy het nie die afdraaipad gekies nie. Sy het op die snelweg gebly. En eens op 'n tyd daarso het sy 'n klein rigting verandering gemaak. Wanneer mens van die highway afklim, en mens vat die slipway, die off-ramp, is dit 'n 15 grade persentasie, van net 15 grade wat jou voertuig moet skuif. Ja. Maar op die einde van die dag bring dit jou op 'n radikale ander plek uit. So, iewerster in daai dogter se pad het sy 'n besluit gemaak om nie 'n 15 grade verskil te draai nie. Sy het nie afgedraai nie, sy het op die hoofweg gebly. En sy het daardie storms gevat. En ek dink dit is wat die les vir ons uitbring. Die les fokus nie hier op die merk van die dier nie. Die les fokus hier op loyaliteit teenoor God as skepper en verlosser. En sy woord. En sy woord. En vir ons as Seventh Day Adventiste, die oorblyfsel kerk wat daardie voorbeeld stel in die wêreld, wat daardie woord gaan verkondig, vir ons om nie 'n 15 grade afrit te maak iewers in ons lewens op die verkeerde pad nie. Om vas te bly staan by Sabbat onderhouding, om nie te compromise nie. Correct. Want iewerster in die verlede as ons gaan compromise met Sabbat aanbidding en ons gaan werk op Sabbat of ons gaan toelaat dat daar gewerk word op Sabbat, dan gaan ons gly. Dan gaan ons op 'n ander pad wees. Ja. En om van daardie pad af weer terug te kom, gaan baie baie moeilik wees. Correct. Omdat ons nie geleer het om deur die tye absoluut loyaal te bly nie. Nou moet ons iewerster in die toekoms 'n U-turn maak. Ja. En nou moet ons terugkeer na die weg van God af. Correct. En dit gaan baie moeilik wees teenoor die wat deur pyn en lyding en vervolging en miskien finansiële druk gesê het ek gaan nie werk op Sabbat nie. Ja. En sonder werk gewees het omdat hulle daardie besluit gemaak het. Dis reg. Maar vir jare lank het ons gesê, okay, ons sal compromise, ons sal werk op Sabbate, of ons sal toelaat dat ons mense werk op Sabbate, maar vir jare lank het ons daardie finansiële vryheid of finansiële voordeel daaruit getrek, en om dan, in daardie ekonomiese omstandighede, te sê, maar as ek nie op Sabbat werk nie, gaan ek my werk verloor. Verseker. Dan is ek so gewoond aan daai lewensstandaard, dat ek nie daardie besluit maklik gaan kan maak nie. Ek sê nie, dis onmoontlik nie. Ek sê net die mense wat getrou bly aan God se woord, in die klein dingetjies, konstant, konsekwent, elke nuwe dag, gaan makliker by die woord van God getrou bly,
as waar ons iewers in die verlede afgedwaal het om dan weer terug te kom. Baie dankie Jan, en terwyl jy getrou bly, is daar een belangrike ding wat plaasvind. Terwyl jy getrou bly en jy die woord bestudeer, neem kennis toe, jy berei op die manier voor, panser jy jouself teen die aanslag, met dit outomaties verenig jy en versterk jy jou verhouding, leer Jan, met jou skepper. Jy versterk jou verhouding dan daardeur, wat dan nog moeiliker gemaakt, dat jy duideliker tussen die leen en die waarheid sal kan onderskei deur middel van die skrif en die jou woord te ken of te weet of om te vertrou te wees daarmee. So dis baie belangrik. Die seël van God word op die, dan, ek weet nie of ons heeltemal daar weens die tyd, maar moet eintlik stilstaan nie, die seël van God word op die voorhoof geplaas. Die voorhoof is die simbool van die verstand, jy is baie bewus daarvan, die verstand, en verteenwoordig een bewustelike besluit. En dan die merk van die dier, is jy baie bewus van, word op die, ook op die voorhoof, ne, of op die hand ontvang, wat aandui van die persoonlike intellektuele oortuiging, en is deur eie keuse, Satanse lewe, deur eie keuse wat jy uitoefen daar. Hulle stem in tot 'n valse aanbidding om te voorkom dat hulle doodgemaak moet word. Jy gaan dit ook kry in die laaste dag, dat mense gaan bang wees, ons mense, kinders van die Here, wat die waarheid ken, gaan bang wees. En dan gaan hulle, wil hulle kompromie aangaan. Dit gebeur reeds oor see. Dit gebeur reeds. Die duivel haat diegene wat aan God gehoorsaam. Ons word gemaan om nie, soos leraar Jan gepraat, vir hy 15% afdraai. Durf waag om 'n graad of 2 toe te gee nie. Ons moet vaststaan. Ons moet vaststaan. My broer en sister, die tyd jaag ons bykie aan, en ek wil by, vluchtig vannacht by die aanbidding kom, en ons aanbidding op sê vir ons die grondslag van ware aanbidding is die skepping. In die laaste dae sal die groot stryd oor aanbidding op 'n dramatiese wyse uitspeel. Aanbidding, aanbid ons die skepper of aanbid ons die dier en sy beeld? Die eerste engel van Openbaring 14 spoor manne en vroue aan om hom te aanbid wat die hemel en die aarde en die see en die waterfonteine, wat die waterfonteine gemaak het. Openbaring 14 vers 7 sê, om die hemel se oproep nog meer te beklemtoon, onthul die derde engel die vreeslike gevolge van die aanbidding van die dier. Sal hy self ook drink van die wyn van die grimmigheid van God, wat ongemeng ingeskink is in die beker van sy toren. In teenstelling hiermee word diegene wat die skepper aanbid, beskryf as hulle wat die gebooie van God en die geloof in Jesus bewaar, Openbaring 14 vers 12. Broer en sister, die skepping is die grondslag van ware aanbidding. Omdat God alles geskaap het deur Jesus Christus, Efesiërs 3 vers 9, haat Satan die skepper en het hy probeer om die Sabbat, die gedenkteken van die skepping, deur middel van aardse magte te verander. Is baie van ons wat vir jare en jare al gehoor het, en is bewus gemaakt van die sondag aanbidding. Dis op hande. Daar is so baie wat het weet. Dis om die groot, die seel van die wet, die sabbats rus. Dis waarom die sondag aanbidding daar aangeval is, of daar deur die Satan gebruik word. Die komende stryd oor die wet van God fokus op gesag. As Satan die Sabbat aanbidding kan uitroei, sal hy kan verklaar dat hy die autoriteit groter as God se autoriteit is. Om dit te bereik sal Satan probeer om die ganse wêreld te oorreed om te dwing om die vervalste Sabbat te aanvaar. Broers en susters, ons weet dit gebeur alreeds. Dinge moet net nog in plek kom. Ons is aan die einde van tyd. As ons dink aan hoe dit gaan in die wêreld op hierdie stadium. Dinge kom en dinge gaan. COVID het gekom, COVID het gaan, maar dinge gebeur. Daar het ons land, ons die hele wêreld het nuwe verkiesings hierdie jaar.
omtrent 80% van die wêreld, 90-80%. Ons het nog die een oomer gepraat, hy sal klaar agter die rug. Jy weet dat ons al klaar weer 'n nuwe verkose president het, ne? Wie is hy nou weer? Ja, Ramaphosa sal weer in, maar dis politiek. Dis ook al klaar agter die rug. Dinge gebeur, en ons kom vlugtig, ons tyd is verby by die vroeg en die laat reens. My broer en suster, is u gereed om die Heilige Gees te ontvang? Is u gereed vir dit wat kom? Aan die einde van tyd sal die Heilige Gees uitgestort word met ongekende krag en die evangelie sal vinnig versprei tot aan die eindes van die wêreld. Die duisende sal in een dag bekeer word en God se genade en waarheid sal die hele planeet vul. Op hierdie wyse sal die wêreld gewaarsku word en die evangelie en die hoop wat dit bring sal wêreldwyd versprei word. Die groot werk van die evangelie sal nie afgesluit word met 'n geringer openbaring van die krag van God as by sy aanvang nie. Die profesie wat vervul is in die uitstorting van die vroeë reëns tydens die begin van die evangelie sal weer vervul word in die laat reëns aan die einde. Soos in met Pinksterse tyd, ook met die laat reëns sal dinge gebeur. Met die uitstorting van met die Pinkster was dit maar Here Jan handjievol 120 en hoeveel duisende het hulle bekeer tot bekering gebring, né? Diensknegte van God met hulle gesigte stralend van heilige toewyding sal van plek tot plek haas om die boodskap van die hemel te verkondig. Deur duisende stemme oor die aarde sal die waarskuwing gegee word. Wonderwerke sal verrig word. Siekes sal genees word en daar sal tekens en wonders wees. Egewaai die groot stryd daar by bladsy 611 en 612. Die vraag, ope vraag vanmôre, wat vertraag die magtige uitstorting van die Heilige Gees? Die laat reëns en die leide geroep. Hoe klein ook al ons individuele rol mag wees, watter rol kan ons speel deur oop en ontvanklik vir die uitstorting van die Heilige Gees te wees? Ek en jy moet bly bemoeienis hê met die woord en ons kommunikasie wat David so uitgedruk het, hoe belangrik kommunikasie is met God, ons gebedslewe. Ons verhouding met ander, ons verhouding met die Here sal bly groei. Hartsveranderinge, as jy nog 'n probleem het, of ons harte kan nog steeds verander. Hy bereik nie 'n punt waar hy sê, ek is nou goed genoeg nie. Jy kan nog altyd, nog beter, nog 'n dieper, sagter plekkie vir jou medemens. Hoe kan ons dit meer uitdruk, Here Jan? Ons tyd is verby. My broer en suster, ons het nie deur die les gekom nie. My gebed is net dat u jouself so sal voorberei, maar dat u ook getroos sal wees dat die Here jou en vir my deur ons storms met ompaaie sal neem. En as jy wonder hoekom en waarom, wees gerus. Hy lei ons soms oor hierdie ander storms en deur ander hindernisse, maar hy sal ons op die ouene van die dag by veilig se lei totdat hy gaan kom daai dag op die wolke. Naarmate die storm nader sal 'n groot aantal van diegene wat voorgegee het en dit gaan ook nog gebeur. En dit mag familie wees, dit was vriende wees. Diegene wat voorgegee het om in die derde engelse boodskap te glo, maar wat nie geheilig is deur gehoorsaamheid aan die waarheid nie. Dit mag ook gebeur en hulle gaan dit nie maak nie. Hulle geloof prys gee en aansluit by geleedere van die teenstanders. En dit gaan vir my en vir jou ook skokke wees van iemand wat jy dalk ken. Wat al die jare het jy sê, maar hy was so gelowig, hy het so vasgehou. Ewe skielik sien jy sy gedrag is anderste. Dan het hy dalk 'n kompromie by die werk of waar ook al aangegaan. En hy is nie meer so getrou soos wat ons gedink het nie. Dis hulle. Dis die deel van die sifting, na Lera Jan. Dis deel van die sifting. En hy of hy wat vir jou as skok gaan wees, gaan uitval, mag dit nie ek of jy wees nie. My gebed is dat ons sal vashou en dat ons in die woord, in die waarheid,
en in Jesus Christus sal bly groei, sodat hy ons deur die storms sal lei. Kom ons sluit ons oë. Hemelse Vader, baie dankie Here, ons het nie kans gehad om heeltemal deur die les te kom nie, maar ons wil vir u bid en vra Here, dat ons opnuut u woord sal studeer, opnuut kennis sal opbou. Ons wil vir u vra Here, dat u in besonder ons sal lei, sodat ons verhouding met u al hoe meer en meer hegter sal raak, sodat ons ook daarna sal strewe om meer en meer soos Jesus te word. Here, gaan met ons dan nou in hierdie week wat voorlê, gaan dan nou in besonder met ieder en elkeen wat ook die hinkering het, om ander wat vir hulle belangrik is, ook by Jesus se voete te kan sien, sodat ons ook op daardie wyse vir hulle hierdie kennis en inhoud wat ons uit u woord uit ontvang, te kan meedeel. Gaan met ons verder ons verrigtinge vandag. Amen.